Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Dit is die 1 Januarie 2026 en my gebed is vir jou dat die Here jou vroeg in hierdie jaar aan die hand sal vat en dat hy jou sal lei deur elke kruispunt, deur elke besluit, en die woord wat ek vir jou wil gee vanoggend kom uit Deuteronomium 11 en ek lees dit vir jou daarvan vers 8 af. Wees getrou, sodat julle lank in daardie vrugbare land kan bly, wat die Here aan julle voorvaders beloof het. Die land is anders as Egipte. In Egipte het julle saad geplant en julle moes hard werk om dit soos 'n groentetuin nat te lei. Maar in die land waarin julle op pad is, is dit heeltemal anders. Daar is berge, vlaktes en almal is van reën water afhanklik. Die Here sal vir die land sorg en oor alles wag hou. As julle na sy voorskrifte luister wat hy julle vandag gee, as julle die Here werklik liefhet en hom met oorgawe dien, sal hy altyd reën op die regte tyd stuur. Nou hierdie nuwe jaar 2026 lê soos 'n nuwe land voor ons. Onbekend in al sy 364 dae. 'n Nuwe jaar wat die Here ons 'n kans gee om sy beloftes in besit te gaan neem. Hoe sal ons weet waarmee ons te doen sal kry? Watter nuwe ondervindinge gaan ons nie teekom nie? Watter veranderinge gaan ons nie laat plaasvind nie? Watter nuwe behoeftes gaan nie hierdie jaar opkom nie? Ten spyte van al die onsekerheid, kan ons vanoggend die Here loof en prys, want die Here se oë is op ons. Sy oë deurloop die hele aarde op soek na hulle wat hom vertrou met hulle hele hart, sodat hy hulle kan seën. En dit is die woord van die begin van hierdie jaar af. Die Here is op die uitkyk na jou. Die Here sal jou bron wees van voorsiening. In hom is daar die lewende fonteine van lewende water. En nooit sal die land wat hy vir jou voorberei in 2026 droog hardloop nie. So hy kan vir jou vroeg al sê, moenie angstig rondkyk nie, want hy is jou hemelse Vader. Hy, die bron van genade, sal jou nooit ooit in die steek laat nie. En geen droogte kan die riviere wat die Godstad deurvloei en die Godstad bly maak, laat opdroog nie. Leef in daardie blydskap om hom die middelpunt van jou dag te maak, van jou lewe te maak, van jou gesin te maak in hierdie nuwe jaar. Want die land wat die Here vir jou wil gee in 2026 het baie valleie en baie berge. Dit is nie net plat nie. En net so het die lewe ook valleie en berge, verskillende dele wat ek en jy moet deurgaan hierdie jaar. En ons het nodig om die valleie en die berge te kan hê. Want die berge vergader die reën, sodat dit afloop in die valleie en daar kan dit ontspring wat die Here vir jou in gedagte het. So, kom ons gaan in geloof en ons vat hierdie 2026 as die beloofde land wat die Here vir ons gee. Ons begin hierdie 1 Januarie om Jesus se belofte ons eie te maak. Dankie Here vir u bloed. Dankie Jesus vir u liggaam. Ek weet Here, u is met my. Amen.